Nou, hartlike goeiemôre vriende, ons is die Here innig dankbaar dat ons andermal weer kan saam wees so rondom die wonderlike woord van die Here. Die Here is vir ons goed, hy het ons uitgespaar, hy het 'n nuwe dag tot ons lewens toegevoeg en ons dank die Here dat hy wat die gewer van lewe is en ook die een wat ons lewe afgeweeg het, ons ure, ons dae, ons maande en ons jare, dat hy ook beskik het dat ons vanmôre weer eens die woord kan aanhoor en die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal saamseën. Terwyl ons vanmôre gaan stilstaan by die mees kontroversiële tema of saak of vraag wat ons tot op hede gehanteer het. En dit is eintlik vir my so hartseer vriende, want dit is een van die duidelike Bybelse leerstellings wat mense haat met hulle hele wese. En die groot rede waarom mense haat het vir hierdie saak van God se ewige uitverkiesing, is nie omdat hulle 'n probleem het met die uitverkiesing of met die verklaring of verduideliking daarvan nie. Hulle het 'n probleem met God. Soos ons gister die gedeelte hanteer het met die Kananeese vrou, wat na die Here toe gekom het en voor hom neergeval het en gesê het, Here help my, is die uitverkiesing in dieselfde kategorie. Die meeste westerse mense reken, God skuld ons redding. God skuld ons die vrye keuse om te besluit vir hom of teen hom. En dit is vir my alreeds so 'n bietjie van 'n paradoks, want u sien, ons kan nie teen God besluit nie, want ons word alreeds gebore in sonde en alreeds van geboorte af is ons teen God, rebelle teenoor God. Ons is in opstand teenoor God. En daarom het ek agtergekom in die lang jare wat die Here my gespaar het in sy diens en ek met baie mense geredeneer het en met baie mense gesels het oor hierdie saak, dat die groot probleem as ons kom by God se uitverkiesing van die sondaar, die mense nie 'n probleem het, vriende, met die uitverkiesing nie, maar hulle het 'n probleem met God in sy wese. En hulle beskuldig God dikwels van onregverdigheid. Vriende, het u al ooit daaraan gedink dat 'n skepsel die skepper van onregverdigheid beskuldig? Op 'n stadium in 'n gesprek met 'n vrou oor hierdie saak, het sy vir my gesê, sy sal eendag vir God vra om aan haar rekenskap te gee waarom hy hierdie saak in die Bybel opgeteken het. Ek kon nie glo dat 'n vrou wat in diens van die Here staan saam met haar man, so 'n arrogante en blaatante uitlating kon maak nie. En nou vriend, het ek net besef dat ons moet teruggaan na die skrif toe. Ons kan nie met sentiment besig wees, of met oorleweringe, of met gedagtes waarmee ons groot geword het nie. Ons het nodig om te gaan kyk na wat die skrif sê. Ek wil wegval deur vir u te sê, ons gaan net eers 'n paar verse uit die skrif lees, en dan gaan ons by 'n verklaring van hierdie gedeelte uitkom. Binne die konteks van die Bybel, met die gebed en begeerte dat u sal verstaan wat die hart van die Bybel vir ons kom leer. Vriende, wanneer ons kyk na die gedagte van die uitverkiesing van sondaars, dan gaan die gedagte oor of die betekenis daarvan dat die Here voor die grondlegging van die wêreld beskik en bepaal het wie hy sou red, wie sy kinders sou word. En onmiddellik weet ek die meeste se hare staan regop en sê, watter lering is dit? En ek gaan vir u uit die Bybel uitlees en dan moet u self studie gaan doen, en ek vra u dat u nie u hart sal verhard teenoor God nie, maar werklik self sal studie doen oor hierdie saak en dan vir u self by die antwoord uitkom, want u sien, ek kan u net begelei in wat die Bybel sê. Ek kan nie u hart verander nie. Glo my, vriende, ek kan nie by u hart uitkom nie. Ek kan vir u die boodskap gee en dan moet u binne die konteks van die woord dit self gaan bestudeer en dan vir die Here vra om vir u hierdie saak duidelik te maak. Nou kom ons kyk gou-gou wat sê die Here alreeds daar in Jesaja 53. U sal onthou Jesaja 53 gaan oor Jesus se sterwe aan die kruis. Dit is die profetiese woord wat gegee word en Jesaja praat van die Messias wat sou kom, wat sou lewe, wat sou sterwe en wat sou opstaan uit die dood. En nou staan in vers 10 die volgende: maar dit het die Here behaag om Christus te verbrysel. Hy het hom krank gemaak, as sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroos sien. Binne die konteks van hierdie gedeelte, vriende, is dit baie duidelik dat Christus nie te vergeefs gesterf het nie. Christus het nie gesterwe en daar opgevaar na die hemel en nou sit hy en duim vashou dat sondaar mense tog 'n keuse vir hom sou maak nie. Die Bybel sê vir ons baie duidelik dat hy het sy siel as 'n skuldoffer aangebied en hy sal 'n nakroos sien. Met ander woorde, daar sal mense gered word. En wie anders te kan so uitlating maak as net God self? Want u sien, hy is die alleenwyse God wat sê dat Christus gewilliglik gesterf het met die doel om sondaars te red. Die apostel Paulus en Barnabas preek die evangelie daar in Handelinge 13 vers 48. En die Bybel sê vir ons, en toe die heidene dit hoor, was hulle bly
en hulle die woord van die Here geprys, en daar het gelowig geword almal wat verordineer was tot die ewige lewe. U sien, die nakroos kom tot bekering. Hulle wat verordineer was tot die ewige lewe het gelowig geword. En hierdie woordjie verordineer, vriende, is die eenvoudige woordjie dat God hulle verkies het. Dit is hierdie gedagte dat God dan ook hierdie sondaars beskik en bepaal het om dan gered te word. Ons lees daar in Johannes 6 vers 37, hoor dit staan hier, en ek vra dat die woord vir homself sal praat. Ek gaan nie te veel verduidelik vanmôre nie, ek wil net hê u moet hoor wat sê God se woord. Daar staan, al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, hy is die brood wat uit die hemel neergedaal het. En hulle sê, is hy nie Jesus, die seun van Josef, wie se vader en moeder ons ken nie? Hoe sê hy dan, ek het uit die hemel neergedaal? En Jesus antwoord en sê vir hulle, moenie onder mekaar murmureer nie. Niemand kan na my toe kom, as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Jesus se hoëpriesterlike gebed, Johannes 17, ons lees daar, dit het Jesus gespreek, en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Die geskenk wat God die Vader aan Jesus gee, die Bybel sê gee aan hulle die ewige lewe. Johannes 17:24, Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat u my gegee het, omdat u my lief gehad het voor die grondlegging van die wêreld. 2 Tessalonisense 2 vers 13 en 14. Maar ons moet God altyd oor julle dank, broeders, wat deur die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid in heiligmaking van die Gees en geloof en in waarheid, waartoe julle ook geroep het deur ons evangelie om die heerlikheid van ons Here Jesus Christus te verkry. Die baie bekende Efesiërs 1 vers 3 sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met al die geestelike seëninge in die hemel in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Hoor nou, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Vriende, wat probeer ek vir u sê? Soos ek die verse lees, een na die ander, sien ons dat die een wat die inisiatief neem vir my en jou redding is die Here God self. Dis nie ons nie. Want die Bybel leer vir ons in Efesiërs 2 vers 1, en julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en die sondes. Iemand wat geestelik dood is, en ons almal word geestelik doodgebore, kan hulle self nie een of ander tyd geestelik lewend maak nie. Dit moet 'n bonatuurlike werk van God wees. En dis presies wat die Here vir Nikodemus in Johannes 3 sê. Hy sê, Nikodemus, net so min aandeel soos jy gehad het in jou tydelike geboorte, net so min aandeel het jy in jou geestelike geboorte. Dis God wat hierdie werk in jou siel doen. En die uitvloeisel daarvan is, jy roep uit, wees my sondaar genadig. U sien, vriende, wedergeboorte is wanneer God ons eers lewe kom gee, geestelike lewe. En dit bring ons by daardie punt om uit te roep om genade. En dit gebeur onmiddellik. Die oomblik as God geestelike lewe gee, roep ek uit om genade. Wedergeboorte, vriende, is hierdie werk wat God in ons siele bewerk. Daar is baie mense wat redenasies het oor, maar wie weet of God my gekies het of nie. En ek sê dikwels vir mense, die Here sê ook in die woord, hy sal hom wat na hom toe kom nooit uitwerp nie. So as jy wil weet of jy uitverkorene is vanmôre, en ons gaan môre aangaan met die res van hierdie boodskap, maar as jy wil weet of jy uitverkorene is, dan vra ek vir jou, het jy al uitgeroep, Here, wees my sondaar genadig? Spurgeon sê, daar sal niemand eendag voor God kan staan en vir hom sê, Here, ek het na u toe gevlug vir my redding,
en u wou my nie gehad het nie. En jy sien, dit is wat mense nie reg verstaan nie. Saam met God se ewige verkiesing is daar vir die verantwoordelikheid van die mens. En ons sukkel baie keer om hierdie twee goed bymekaar uit te bring. Ek sukkel ook soms daarmee. Maar ons kan nie nou die kind met die badwater uitgooi nie. Ons kan nou nie sê, omdat ons dit nie verstaan met ons verstand, dat daar nie so iets in die Bybel is nie. Jy kan Romeine 9 gaan lees. Die hele Romeine 9 gaan oor God se verkiesing van Jakob teenoor Esau. Die Bybel sê, Jakob het ek lief gehad en Esau het ek gehaat. En vriende, ons kan nie altyd hierdie begrip in ons kop tuis laat kom en werklik verstaan wat die Here vir ons wil kom leer nie. Maar wat ek vir u kan sê is, as jy vanmôre hierdie sonde nood in jou lewe sien, weet dit is God wat besig is om jou te trek. As jy vanmôre op hierdie punt van bankrotskap gekom het, waar jy sê ek het al alles probeer in my lewe, en ek is in my siel diep ontsteld, ek is in my siel diep bedroef, daar is 'n nood in my siel, dan is dit God wat dit in jou werk. En daarom pleit ek by jou, soek die Here terwyl hy te vinde is, roep hom aan terwyl hy naby is. Jy sien, die hele groot saak is hier. God kies die mens te verantwoordelikheid. Hoe hierdie twee by mekaar uitkom, gaan ons nooit op hierdie aarde verstaan nie. Maar ons kan nie die een verwerp en sê daar bestaan nie so iets nie. Dan sal ons leenaars bevind word. Dan sal ons skuldig wees voor 'n heilige God. Want u sien, Jesus het gesterf vir sy bruid. Sy bruid sal gered word. En hy gebruik die evangelie om sy bruid te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel deur die werking van die Gees en om ook berou in die hart te werk sodat redding kan plaasvind. Mag die Here ons genade gee om hierdie saak te verstaan. Ons sal môre 'n bietjie verder aangaan, 'n paar vrae wat nog gevra is wat ek gaan probeer beantwoord. Mag die Here ons seën met goddelike wysheid. Groete vir u, mooi dag verder. Tada.